Vader het Jakob losgekoop en het hom verlos. Nie die ander nie, hy het gesê jou alleen het ek lief gehad en liefde verlos. Liefde red uit en hy het Israel lief. Vers 13. Dan sal die jong vrou haar verheug in die koordans, ja die jong manne en die ouste same, en ek sal hulle rou in vreugde verander en hulle troos en hulle tot blydskap bring uit hulle kommer. Nou waaroor gaan dit? Gaan oor verhouding. Dit gaan oor familie. Dit gaan oor liefde, omgee. Waar kom koordans vandaan? Is daar 'n verpligte koordans of is dit uit blydskap? Ons is in 'n familieband. Ons meng nie met ander mense nie. Jy is eerstens in 'n gesin, dan sien jy familie en dan jy vriende kring. Maar ons meng nie oor allerhande grense nie. Mense doen dit nie. Jy is by jou eie mense en ons is God se mense. En hy het ons lief en ons het hom lief. En die hele idee van nee, breek hierdie grense af om van 'n ander bron af as uit die Bybel uit. En ons gaan dit hier sien. Hier is talle verse wat sê dit is hoe dit is. God het Israel lief. En die evangelie wat sê, hy het hulle nie meer lief nie, hy het hulle verstoot. Is 'n vreemde evangelie, wat nie uit die skrif uitkom nie. Dis iets wat iemand uitgedink het, as vyandskap teen God. Wat weer jou en jou gesin. Een van die ergste dinge wat jou kan gebeur is, as jy uit jou gesin uit weggevat word. As jy as 'n slaaf verkoop word, jy is in 'n gesin, en hulle sit jou op 'n skip en stuur jou oor see. Dit gebeur in ons tyd, dat hulle jong mense vang, verslawe. Verdwijn, hulle gaan Arabië toe. Jy gaan nooit weer iets doen. Dit is verskriklik. Jy is uit jou land uit, jy is van jou mense af weg. Dit is hier binnenkant seer. Jy is dalk in beter omstandighede, jy het dalk hier arm geblei en daar is ook werk in 'n paleis. Maar hier binnenkant is dit seer. En dit is liefde. Vader sê, ek het julle lief. Dit is nie 'n beginsel waarop hy werk. Dit is op liefde waarop hy werk.